Prys die Here. Lekker om hom te verheerlik en sy naam groot te maak. Die wat die woord saamgebring het, kan ons oopmaak daar in die Ou Testament by 1 Samuel. 1 Samuel hoofstuk 7. 1 Samuel hoofstuk 7. Ons lees daar vers 2 tot vers 4. Ons praat vanmôre van God se manier. So rukkie terug deur die jare het ons baie gepraat oor God se manier. Dit is hoe die Here die dinge gedoen wil het. Ek meen, hy het ons vir ons 'n riglyn gegee, né? Hierdie, dis jou riglyn. Die Here sê, dis my manier. Dis hoe ek wil hê dinge gedoen moet word. Enige ander manier as hierdie, sê die Here daar van ons in Markus sê, julle vereer my deur verordeninge van mense voor te hou as gebooie van God. Dinge wat my nie aanraak. Ander woorde, die Here sê, as julle dinge doen buite hierdie riglyn, stel ek nie eens daaraan belang nie. Ek wil nie weet daarvan nie, ek wil dit nie eens hoor nie, ek wil dit nie eens sien nie. Dis net so goed, jy het niks gedoen. So dit wat hierin staan, dis wat God sê vir hom belangrik is. Dis God se manier van doen. Amen. Dit het hulle om daar op die bord kry. Lees 1 Samuel 7. Ons praat van God se manier, bekering, God se manier. Ons hoor baie die woordjie bekering. Bekeer julle, kom tot bekering. Dis 'n ou Christenies. Wie het al gehoor van daai taal? Christenies. Niemand. Prys die Here, dan kan ek julle vanmôre baie nuwe woorde leer. Bekering is 'n woord in Christenies. Kerklike taal. Christenies. En wanneer ons Christenies praat, dan slaan baie mense toe. Dan wil ons nie verder luister. Moenie met jou Bybel en kerkstories by my kom. Dis Christenies, né? Ons lees daar 1 Samuel, hulle kom daar op. Bekering op God se manier. 1 Samuel hoofstuk 7 vanaf vers 2 af. In die dag en van die dag af dat die ark in Kirjat Jearim gebly het daar 'n geruime tyd verloop daar. Dit was 20 jaar en die hele huis van Israel het agter die Here aangeweeklaag. Maar Samuel het met die hele huis van Israel gespreek en gesê: as julle met julle hele hart tot die Here bekeer, verwyder dan die vreemde gode en die astartes onder julle uit en rig julle hart op die Here en dien hom alleen, dan sal hy julle red uit die hand van die Filistyne. Daarop het die kinders van Israel die Baals en die astartes verwyder en die Here alleen gedien. Net daai kort gedeelte. Hier kom Samuel en hy kom roep die volk tot bekering. Tot bekering. En nou, wat is bekering? Wat is die definisie van bekering? Wanneer ons gaan kyk, die definisie van bekering, en ons gaan so 'n paar tekste daarop gaan naslaan, en ons gaan bietjie sien wat sê die woord. Wat sê God? Wat is bekering? En net 'n paar betekenisse. As ons nou hulle gaan kyk, en as hierdie betekenisse nagaan en weer gaan, dan kom ons agter maar eintlik net een betekenis. Dieselfde basiese kernwaarde. In vers 3 lees ons, maar Samuel het met die hele huis van Israel gespreek en gesê: as julle as julle hele hart julle tot die Here bekeer, verwyder dan die vreemde gode en die astarte onder julle uit en rig julle hart op die Here en dien hom alleen, dan sal hy julle red uit die hand van die Filistyne. Bekeer van wat? Die vreemde gode en die astarte. Nou ja, ons sê baie keer ons dien nie vreemde gode nie. En ons het nie die astarte tussen ons nie. Maar weet jy, ons dra afgode met ons saam. Ons dra die vreemde gode met ons saam. Juist omdat hy 'n vreemde God is, herken ons hom nie. Maar baie van ons het 'n manier om die vreemde God hier in die sak te steek en haal ons so af en toe so 'n stukkie van hom uit. En dan verbrand ons hom so stuk. Dis deel van die vreemde gode. Dis deel van die astarte. So kan ons aangaan, hier is 'n ellelange lys wat ons kan uithaal
en vir elkeen kan sê, wat is hierdie goed. Maar die Here sê, bekeer julle van daardie dinge. Met ander woorde, keer terug van hulle af. Die Hebreëse woord in hierdie konteks van 1 Samuel is keer terug. Om te draai. Om na God te keer en jou verhouding met God te herstel. Kom terug tot die Here. Herstel jou verhouding met die Here. Soos wat die Here in sy riglyn vir ons sê dit moet wees, né? Lukas 13 vers 5 kry ons die volgende. Daar sê Jesus vir ons, nee, ek sê vir julle, maar as julle nie bekeer nie, sal julle net so omkom. As julle nie bekeer nie, sal julle net so omkom. En wanneer ons gaan lees daar, sien ons, hier word gepraat oor sonde. Jy sal in jou sonde sterwe. En die loon van die sonde is natuurlik die dood, nee, die ewige dood. Die woord bekeer hier, in die Griekse konteks beteken, 'n verandering van jou gedagtes. Verandering van jou gedagtes, 'n verandering ten goeie, né? Die begeerte om van die dinge van die verlede ontslae te raak. 'n Begeerte om van die sonde van die verlede te breek, dat dit nie meer deel van jou lewe is. In Handelinge 26 vers 18 lees ons weer die volgende. Om hulle oë te open, dat hulle hul van die duisternis tot die lig kan bekeer, en van die mag van die Satan tot God, sodat hulle vergifnis van sonde en 'n erfdeel onder die geheiligdes kan ontvang. Die woord vergifnis hier, volgens die Griekse konteks, beteken dan om na God te draai. Draai terug na die Here toe. Vriende, dis 'n aksie. Dis 'n bewustelike daad wat jy doen. Terug te keer na God. Om hom lief te hê. Om hom te gehoorsaam. Dis 'n algehele omswaai van jouself en jou persoonlikheid. Maar nou moet ek waarsku. Hierdie is nie vir sissies nie. Hierdie vra mense met guts. Dit vra mense met ruggraat. En vanmôre vir jou sê, die slap ou kan nie dit doen nie. Die ou wat nie bietjie iets in hom het nie, kan nie dit doen nie. Al wil jy hoe graag. Maar die ou met guts, die ou wat werklik die man is, die vrou wat werklik die moeite werd is, kan dit doen. Amen? Of eina. Dit vat guts om te doen. 'n totale omswaai van jouself en jou persoonlikheid. Handelinge 26 vers 20 sê, maar ek het eers aan die mense in Damaskus en in Jerusalem en in die hele land van Judea en aan die heidene verkondig dat hulle tot inkeer moet kom en hulle tot God bekeer deur die werke te doen wat by die bekering pas. En dit vat guts. Dit vra van jou iets wat die ou daar in die wêreld nie het nie. Jy kan dit nie besit nie. Jy besit dit nie wanneer jy tot daai bewuslike besluit gekom het. Ek draai weg van die koninkryk van duisternis. Jammer, ek kan nou nie tot daar kom. Maar ek staan daar, ek sê, hier leef ek in die koninkryk van duisternis. Hier leef ek ter ere van die duiwel en sy werke. Maar ek maak 'n bewuste besluit. Ek draai my rug daarop en ek stap hier na toe en ek kom leef in die koninkryk van lig. Dit is 'n daadwerklike daad, is 'n aksie wat jy moet neem om weg te draai van die sonde. Hier sien ons die mense in Damaskus, die mense in Judea, het die werke gedoen wat by die bekering pas. En hierdie bekering wat hier geskryf word in die Griekse konteks beteken, weer eens, is 'n verandering van jou denke. Ek dink anders oor die lewe. Ek dink anders oor my manier van doen. Wat nou my manier van doen beïnvloed, is hierdie riglyn van God. Hierdie stelwaardes, hierdie stelnorms, dit is wat nou my lewe beïnvloed. Nie die wêreldse stelreëls en norms. Om in te wees by die wêreld beteken om uit te wees by God. En ek kan jou waarborg, ek is eerder 1000 jaar uit by mense
en 1 jaar in by God. Amen. Dit is wat vir ons belangrik is. Nou, as ons moet opsom, om te bekeer beteken dus om 'n hele nuwe lewensrigting in te neem. Om jou denke totaal en al om te swaai. En jou hele lewe totaal en al te verander. Ek wil amper sê, het is 180 grade omswaai van dit wat jy gedoen het, tot dit wat dit nou gaan. Maar 'n eenvoudige voorbeeld doen. Weet, dit is 'n simpel voorbeeld, maar ek ons vereenselwig almal met rang. Ek gaan nou nie sê watter span nie, want ons is verdeel wat dit aanbetref. Jou hele lewe lang skree jy vir span A. Dis jou span dan. Dis die beste span in die wêreld. Maar eendag kom jy tot die besef, hierdie span A maak daarom droog jy. Hierdie ouens gaan nie wen nie. Maar as jy kyk na span B, daai ouens weet wat hulle doen. Daai ouens kan die game speel, hulle weet presies. En van daai oomblik af, kom daar 'n verandering in jou lewe. Alles wat span B doen, volg jy na. Hulle word die beste. Jy ken die span, jy ken die afrigters, jy ken die hulpafrigters, jy ken tot die busdrywer. Jy ken alles van die span. En jy dink nie eers meer aan span A nie. Hulle is nie meer in jou gedagtes. En al jou vriende en jou familie weet, jy skree nou vir span B. Dis jou span. Want daar het 'n verandering in jou gedagtes gekom. Daar het 'n verandering in jou lewe plaasgevind. Daar het 'n bekering plaasgevind. Amen. Nou voordat daar 'n bekering in jou lewe plaasvind, het jy in die wêreld gelewe. Nou kom ons terug na die geestelike toe, né? Jy lewe in die wêreld nie omdat jy 'n slegte persoon is nie. Nie omdat jy swak is of wat ook al nie, of slegte dinge gedoen het nie. Maar meer omdat God en dan Jesus Christus nie in beheer van jou lewe was. Die woord noem dit die wêreld. Omdat die sonde en die bose word deur dit gesimboliseer. Nie mense nie. Jy weet die duiwel is mos die prins van die wêreld, né? Hy is die prins van hierdie aarde. Daarom is dit mense wat nog nie tot bekering gekom het nie, mense wat nog nie tot wedergeboorte gekom het nie, word na verwys as die wêreld. Daar was nog nie 'n soeke na 'n redder nie. Daar was nog nie 'n begeerte na 'n verlosser nie. Maar dan sê die woord vir ons, daar in Johannes 3 vers 16. So lief het God die wêreld gehad. So lief het God die mense gehad, wat daar buite in sonde geleef het. Hy praat nie van die wat regverdig was nie. Hy praat nie van die wat reg gelewe het nie. Hy praat van die sondaars. So lief het God die sondaars gehad, dat hy sy enigste seun gegee het. Sodat elkeen wat in hom glo, nie verlore sou gaan nie, maar ewige lewe sou. Sodat elkeen wat in die wêreld is, tot redding en verlossing kan kom. En dan sê die woord van die Here vir ons verder, hierdie ouens, hulle is nie meer kinders van hierdie wêreld, hulle is nou kinders van God. Kind van die Here, jy is nie meer van hierdie wêreld. Jy is nog hier, jy lewe nog in die wêreld, maar jy is nie meer van die wêreld nie. Met ander woorde, jy is nie meer van die plek van sonde nie. Jy lewe nie meer in sonde nie. Jy is vrygemaak van sonde. Is dit nie wonderlik? Maar kyk nou wat gebeur. Terwyl jy in die wêreld was, het jy geglo jy is die beste. Ek is net die ou. Ek is bly ek al baie keer gesien vanmôre. Ek kan vir jouself met hulle, nie dat hulle slegte ouens is nie, hoor. Verstaan my baie mooi. Maar as jy daai bike geklim het, draai ek sê oor die beste. Vra my vir. Ek ry om die vinnigste, ek wheelie om die verste, al daai ding. Ek is die beste. Behalwe hulle, daar waar jy in die wêreld lewe, ek doen alles die beste. Die wêreld bied sulke lekker dinge. Die wêreld bied vir die mooiste dinge aan, die wêreldse musiek, die vreemde wêreldse tale en die denke, en jy dink alles is reg so, dis hoe dit moet wees.
tot eendag kom jy tot die besef, maar is nie die waarheid nie. Hierdie ons is op die verloorpad. Hierdie ons gaan nie die game wen nie. Die dag wanneer jy iets anders as die wêreld ontmoet en jy besef maar, hey, hier is die regte span nou. Hier kom ek nou by die ouens uit wat weet wat hulle doen. Hier is die eindelike wenspan. Dis die ouens wat eindelik gaan wen. Hulle is die span wat die beker gaan vat. Die kroon van die lewe, weet jy? Ek weet nie hoeveel van u het al hierdie boek deurgelees. Maar ek het al hier agter gelees. En hier het ek gesien, hierdie span wen. Hierdie is die wenspan, hier is nie die verloorspan nie. Hierdie span is die wenspan. En dan besluit jy maar, ek wil ook deel wees van die wenspan. Ek wil ook wen. En dan vind 'n verandering in jou lewe plaas. En jou vriende en jou familie kom agter. Wat is hier aan die gang? Wat 'n verandering tree hier in? En hoe weet hulle dit? Eers het jy geskreef vir span A, hè? Jy het aangetrek soos span A, jy het gelyk soos span A, jy het geloop soos span A, jy het gepraat soos hulle, jy het die dinge geëet wat hulle eet, jy het die dinge gedrink wat hulle drink, en man, jy het span A geëet en geslaap, dis jou lewe. Wanneer span A gespeel het, was jy daar. Niks kon jou weghou van die feeste af. Niks kon jou weghou van die skoue van hierdie wêreld. As daar 'n fees aanbreek, is jy daar. En daar waar die hartverduiding gespeel word, jy's daar. Jy was selfs bereid om op te tree. Jy is selfs bereid om jou ding te doen op daardie fees. En jou kamer was beplak met hierdie posters van span A. Jy het boeke gelees van daai span en jou hele lewe het gedraai rondom span A. So af en toe het jy daarom 'n wedstryd kom kyk van span B. Maar jy het eintlik nie belang gestel. Nee. So af en toe het jy Sondag kerk toe gekom as daar iets spesiaal aan die gang was. Jy het mooi aangetrek, jy het gekom kyk en nou span af daar 'n bietjie beter. Jy het gesien, nou was daar alweer vandag hier. Daar is daarom nog hoop. En hulle kan 'n bietjie goed voel oor jy. En jy sit hier en jy luister met so 'n alwe oor en jy kyk nie regtig wat aangaan nie. En baie verveeld met hierdie optrede van span B, dan sit jy en luister en jy besluit, nee, hierdie is nie vir my nie. Ek sal maar weer vir span A gaan cheer. Terwyl jy dink jy het mense rondom jou geflits. Jy het almal geweet, jy is 'n span A ondersteuner. Almal weet dit. Dit kan deur jou lewe sien. Ons sien dit in die manier wat jy optree, die manier wat jy praat. Jy doen in jou late, wys watter span jy ondersteun. En dan eendag kom iemand agter maar, jy dra nie meer span A se klere nie. Jy praat nie meer soos hulle nie, jy eet en drink nie wat hulle eet en drink nie. Daar's nie meer een poster van span A in jou kamer nie, die boeke nie, en die films van span A is ook verwyder uit jou huis uit, en jy trek nie meer soos hulle aan nie, jy loop nie meer soos hulle nie, en jou hele lewe wys, ek skree nie meer vir span A nie. Alles in jou lewe begin draai rondom span B. Jou kleredrag, jou taal, jou leesstof, dit wat jy eet en drink, jou loop, jou belangstellings, is net dit van span B. En daar het 'n algehele verandering in jou lewe plaasgevind. Dat bekering plaasgevind. Vriende, wanneer jy die dinge van die wêreld agterlaat en jy besluit om Jesus Christus te volg, te doen dit wat hy vir jou wys om te doen, en jy volg hom dan het daar 'n verandering in jou lewe plaasgevind. Dan het daar 'n bekering plaasgevind. Maar bekering gaan gepaard met nog iets. Hy loop ongelukkig nie alleen. Hy loop saam met wedergeboorte. Hierdie twee goed loop hand aan hand met mekaar. Nou wat is wedergeboorte? Wedergeboorte sê, jy word gebore uit God. Uit die Gees. Nie 'n menslike geboorte nie. Die woord van die Here sê vir ons in Johannes 1 vers 13, sê vir ons,
wat nie uit die bloed of uit die wil van 'n man nie, maar uit God gebore is. Nikodemus, die hoëpriester, kom by Jesus en hy vra vir hom, Here, hy sê, Rabbi, hoe kan ek die ewige lewe beerwe? En Jesus antwoord hom daar in Johannes 3 vers 3, sê vir hom, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie weergebore word nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan. Is dit net gevra, wie wil almal hemel toe? Iemand nie weergebore word, kan hy die koninkryk van God nie ingaan. En daar is net twee venues waarin jy gaan as jy jou oogies hier toe. Is of in die koninkryk van die Here, of in die koninkryk van die duiwel. En die keuse is in ons hande. Nikodemus het gevra, die Here het hom die keuse gegee. Nou wil ons vra, maar hoe werk dit? Hoe vind dit plaas? En Jesus antwoord daar in Johannes 3 vers 5, voorwaar, ek sê vir jou, as iemand nie gebore word uit water en gees nie, kan hy die koninkryk van God nie ingaan. En dis net hier waar die verandering is. Dis hier met wedergeboorte dat die verandering in jou lewe begin. Daarom word dit wedergeboorte genoem. Vriende, dis 'n nuwe begin. Dis nou hier waar Jesus Christus die Heer en Meester van jou lewe word. Jy gee bewustelik, jy klim in die koninkryk van duisternis uit, jy klim in die koninkryk van lig en jy doen dit as prins. Niemand druk die naaimilk in jou kop en sê, gaan. Niemand hou die mes in jou keel en sê, klim in hierdie koninkryk in en klim in hierdie koninkryk in. Jy doen dit as prins, jy doen dit self. Dit is die ding, dit is die keuse wat jy moet gaan maak. Dit is wanneer jy besef, die wêreld is nie die beste opsie. Dit is wanneer jy besef dat Jesus Christus is die enigste, die weg en die waarheid en die lewe. Nou bekering en wedergeboorte loop hand in hand met mekaar, maar tog twee gebeure. Basies een geleende. Bekering, as jy daadwerklike besef van sonde en die gevolge van sonde en jy besluit, ek draai weg daarvan. Wedergeboorte is nou die proses wat hier vanaand volg. Dit is wat die woord sê, dit is 'n nuwe begin. En jy groei in hierdie proses in. En hoe meer en meer jy groei, hoe meer en meer word jy soos Jesus Christus. Hoe meer jy streef na heiligmaking, hoe meer en meer ontwikkel jy in jou verhouding met die Here. Weet jy wat God, wat nou jou nuwe meester, het 'n opdrag gegee. Hy sê, wees heilig, want ek is heilig. Jy vanmorgen vir my sê, maar ons kan nie heilig wees nie. Net God is heilig, ja, net God is heilig. Maar jy het 'n goddelike mandaat, opdrag, om heilig te wees. Met jou hele wese moet jy streef daarna, moet jy hinker daarna, om heilig te wees, want God sê, wees heilig, want ek is heilig. Amen. Wanneer jy die ewige lewe wil hê, moet jy tot bekering kom. Jy moet die dinge doen wat die wêreld totaal en al los. En jy moet doen wat die Here wil hê jy moet doen. Dan moet 'n algehele verandering in jou hele lewe plaasvind. Amen. Terwyl jy in die wêreld was, het jy mos die dinge van die wêreld gedoen. Jou leefwyse het dit gewys. Nadat bekering plaasgevind het, doen jy nie meer die dinge van die wêreld. En jou leefwyse wys dit. Almal sien dit. Dink jy nadat jy opgehou het om vir span A te skree, ek kan my nog so af en toe gaan loer wat doen span A. Dink jy kan my nog 'n bietjie gaan deelneem. Niemand gaan my sien nie. Ek wil vir jou sê, jy is nog steeds besig met span A. Jy is nog nie met span B besig. En jou gedagtes het die dalk besluit, ek wil daar wees, maar jy is nog nie daar. Jy is nog hier ergens tussenin. En ek kan jy beloof, van daar waar die koninkryk van duisternis is, tot hier waar die koninkryk van lig begin, bly koninkryk van duisternis. Terwyl jy nog die dinge doen van die koninkryk van die duisternis, is jy nog in die koninkryk van die duisternis. En as jy sê, maar ek gaan gereeld kerk doen, ek het my hart vir die Here gegee, maar ek doen nog hierdie dinge, lieg jy vir jouself. Jy lewe 'n lewe. Jy lewe nie die waarheid.
Jy mors jou eie tyd. Jy draai jouself 'n rad voor die oë. Maak klaar. Iemand sien jou net met daardie iets. Iemand hoor jou praat soos hulle. Iemand hoor jou, sien jou iets doen wat hulle doen daar by span B, by span A. Dat is het verby. Jy gaan nie weer daai mens oortuig. Maar wanneer hulle jou hoor praat soos span B, hulle sien jy doen die dinge van span B. Jy is klaar met die dinge van die wêreld. Jy klaar gemaak met daardie goed. Dan getuig jou lewe van die verandering. Wanneer jy tot inkeer gekom het en verandering ondergaan het en wedergeboorte vind plaas, dan begin jy glo in Jesus Christus. Jy begin glo, hy is die seun van God. En weet jy hierdie glo, ons glo die son gaan weer opkom môre, maar dis nie daai glo nie. Die Amplified says to cling to trust in, to rely on. To trust in, to cling to rely on. Is 'n totale oorgawe wat jy maak in Jesus Christus. 'n Totale oorgawe. Die duiwel glo, né? Die duiwel glo Jesus is die seun van God en hy sal nooit in die hemel in. So dis 'n ander glo. Dis 'n totale oorgawe. Jy glo hy het gesterwe vir jou. Jy glo dat God hom uit die dode opgewek het. Jy glo dat hy opgestaan het vanuit die dode, hy opgevaar in die hemele en dis waar hy vandag is om vir ons in te tree by die Vader. Die oomblik wanneer jy dit glo. Die oomblik wanneer jy sê, ja Here, ek glo dit en ek wil graag hê dat U ook die Here en Meester van my lewe moet wees, sê die woord van die Here, sal jy gered word. Johannes 3 vers 15 sê, sodat elkeen wat in hom glo nie verlore mag gaan nie, maar die ewige lewe kan. Cling to, trust on, realize. Amen. Vriende, soos die dinge, elke ding of gebeur in jou lewe 'n gevolg het 'n verandering in jou lewe ook gevolge. Die mooie ding is van hierdie gevolge is dat dit net goeie gevolge is. Die Here sê ek het vir jou dinge voorberei, beter as wat jy nog ooit aan gedink het. Beter as wat jy kon droom of kon vra. Maar dit bring ook verantwoordelikheid. Bring 'n enorme verantwoordelikheid. Die gevolge is soveel, ons gaan nie eers daaroor gesels nie. Die grootste gevolg is natuurlik die ewige lewe in die koninkryk van die Here. Jy gaan sit aan die voete van die Vader. Jy gaan heer saam met Jesus Christus as konings vir 1000 jaar. Ek dink dit alleen. Net daai wete, ek gaan nie in die pitte van die hel brand nie. Ek gaan nie in die ewige verdoemenis in nie. Ek dink dis genoeg rede vir verandering. Of hoe dink jy? Ons het 'n senator gehad, die ouer mense sal hom onthou, senator Gerry Wessels, het gesê, al val ek net oor die drempel in die hemel in, dan sit vir my reg. Die ou senator Wessels was 'n groot godsman. Hy het die AGS kerk tot 'n denominasie gebring, waar ons vandag is. Maar die verantwoordelikheid is veel. Die belangrikste is om te glo, dat in dit wat Jesus gedoen het en dit wat hy van ons verwag. Alles word in die Bybel vir jou uiteengesit, dis hier. En dis die een groot verantwoordelikheid. Lees jou Bybel elke dag. Want wanneer jy dit lees, sal jy groei in jou verhouding met die Here. Jy sal groei in jou kennis van die Here en so sal jy 'n wonderlike ontmoeting met God hê. En wanneer jy begin glo in Jesus Christus, dan sal jy ook glo wat hy vir jou sê in Markus 16 vers 16. Hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. Maar hy wat nie glo nie, sal veroordeel word. Vers 17 sê, omdat hy nie geglo het nie. Ek lees weer. Hy wat glo, sal hom laat doop. Wie glo? Net 'n paar mense glo. Wie is nog nie gedoop deur die doopbad? Almal al gedoop. Hier's 'n paar wat lieg.
dan glo jy nog nie. Dan glo jy nog nie. Jesus Christus, daai een wat jy sê, Here, U is die Here en Meester van my lewe. U is my God. Daai persoon wat sê, as jy glo, sal jy jou laat doen. Die nuwe vertaling sê, as jy glo en gedoop is, het alweer 'n verandering in die vertaling ingekom om ons leefwyse te pas. Die oorspronklike taal sê, hy wat glo en hom laat doop, sal gered word. En vriende, ek besef, dis 'n baie belangrike stap in jou lewe. Dis een van die belangrikste stappe, nadat ek tot bekering gekom het, is om my te laat doop. Dis nie een wat ek maar net kan sê, nee. Dit werk nie so nie. Ek is nie so geleer nie. Wat leer die riglyn nie? Wat leer God jou in sy woord? Wat het hy gesê? Dit is wat ek wil hê in jou lewe moet gebeur. Moenie die doop ligtelik opneem. Maak werklik erns met God. Wanneer jy glo, wanneer jy werklik glo, wanneer jy werklik hier in die koninkryk van duisternis uitgeklim het, in die koninkryk van lig in, jy lewe werklik kind van God, jy het werklik tot bekering gekom. Nie maar net in woorde, hierdie kant om mense te paai en mense te please. Beloof jou, jy paai nie mense vir God nie, jy please nie vir God. Lewe hierdie kant, sal jy erns maak met God, en jy sal nie kan wag om in daai water te kom. Glo my, ek was daar. Ek kom uit die groot kerke uit, ek het groot geword daar. Daardie dag, toe die Here my siel red, hier, dit was in 'n AGS kerk, toe kon ek nie wag om in daai bad te kom. Dit was 'n week, van daai Sondag tot die Sondag, dis ek daar. Kon nie wag, en dis die opdrag wat die Here vir my gee. Vrywilliglik, sonder enige teenkanting, sonder twyfel, het ek die doop van die gelowige ondergaan. Want ek het besef, dis die wil van God vir my lewe. Ek moet daardeur. Ek moet gedoop word in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees. Dis die opdrag van die Here. Die Here sê vir ons in Matteus 28 vers 19, gaan dan heen, maak disippels van al die nasies. Laat hulle tot bekering kom en doop hulle in die naam van die Vader en die Seun en die Heilige Gees en leer hulle om alles te onderhou wat ek julle beveel het. Kyk die sistematiese opdrag wat die Here gee. Kom tot bekering. Laat jou doop en word geleer. Dis die opdrag. Vriende, bekering en wedergeboorte vind hier in jou binnenmens plaas. Maar gehoorsaamheid aan die doopopdrag. Dit doen jy openlik voor die kinders van die Here. Dis daar waar jy gaan verklaar, Jesus Christus is die Seun van God. Dis daar waar jy openlik gaan verklaar, hy is my redder, hy is my verlosser. Here, ek klim in daardie bad in en niemand dwing my nie. Want U het vir my dinge gedoen. En van hier af wil ek vir U dinge doen. Dit is wanneer jy openlik gehoorsaam is aan die woord van die Here. En niks is meer vir jou belangrik as Jesus Christus. Mense kan dink wat hulle wil. Mense bring my nie in die hemel. Mense bring my nie aan die voete van God. Ek wil vanmôre vir jou sê, as iemand jou weghou hiervan, op watter manier ook al, daai iemand het nie jou beste belang op sy hart of haar hart. Jou beste belang, as jy lief is vir iemand, as jy regtig lief is vir iemand, sal jy sorg dat daai persoon in die koninkryk van God. As jy nie lief is nie,
gee jy nie om by daai persoon nie. Kan nie maar help toe. As jy regtig lief is vir iemand, gaan jy sorg dat daai persoon aan die voete van ons Vader gaan sit. En die Here het die pad vir ons gegee. Amen. Laat jou doop. Die heerlikheid van die Here volg. Stap die pad met die Here. As jy nog steeds aangaan met die dinge wat jy doen voordat jy tot bekering gekom het, as jy vanmôre hier sit en jy weet, ek het ergens tot bekering gekom, maar ek skree nog gespan, ek is toch hier in die koninkryk van duisternis, moet jy ernstig gaan sit en jy moet wonder, het ek regtig tot bekering gekom? Het ek regtig my hart vir die Here gegee? Of is ek besig om my eie tyd te maak? Vriende, as jy twyfel, moet jy nou praat. Nou is die geleentheid. Ons is almal hier saam met die teenwoordigheid van die Here. En hier is nie 'n skande as jy sê, Here, asseblief red my. Weet wat gebeur daai oomblik wat jy dit doen? Hier het ons 'n manier om die braaivleisvure aan te steek. Ons span het gewen. Die woord van die Here sê, daar is vreugde in die hemele oor een siel wat gered word. Jy vanmôre hier sê, Here, sluit my in hierdie pakkie in. Here, sluit my in vanmôre in dit wat U hier aanbied, word die vreugdevure in die hemele aangesteek en die engele vier fees. Want een siel het tot bekering gekom. Wow. Dink net die lekker gevoel hier binnekant. Ek is die oorsaak dat die engele fees vier vandag. Ek het my hart vir die Here gegee. Wow. Dank u. Kom ons lei die oor. Vader, ons is vanmôre hier in die heerlike teenwoordigheid, waar hy met ons praat oor U manier, U wil, dit wat U van ons vra, dit wat U van ons verlang. Here, dankie dat U vanmôre met ons praat oor bekering, wedergeboorte, proses wat volg, die doop. En daarna volg die wonderlike groei en al die dinge wat U vir ons het. Here, vanmôre weet ek, U het gepraat met elkeen van ons. En ons sê dankie, Here, dat U ons nie vergeet het. Here, dankie dat U ons nie net sommer so gelos het nie, maar dat U elke dag met ons bemoeienis maak. Dat U het soveel geleenthede met ons praat oor hierdie saak. Want U liefde vir ons is so groot, U wil nie hê ons moet verlore gaan. Daarom vanmôre, Here, raak ons stil voor U. En ons vra, spreek met my, Here, diep in my gees. Maak my hart se deur oop met my. En ek besef vanmôre, ek is reguit op pad Delta. Ek besef vanmôre, Here, ek is die spore heeltemal byster. Lyk vir my, ek loop reg, maar ek weet ek is nie reg. Nee, maar vanmôre, Here, ook my ander hart. Jy vanmôre hier sit en jy weet die Here het met jou gepraat. Wil jy nie maar vanmôre 'n kwaliteitsbesluit in jou lewe neem? En sê, Here, sluit my in hierdie pakkie in. Ek wil deel wees hiervan. Here, ek wil vanmôre my hart vir U gee. Ek wil vanmôre my sonde aflê. Ek wil vanmôre my lewe in die wêreld aflê. Here, ek wil weer terugkeer na. Ek wil regtig begin lewe in U volheid en in U Heer. Ek wil 'n goddelike lewe leef. 'n Lewe wat U behaag, 'n lewe wat U tevrede sal stel, wat ek weet U maak vir my die lewe dan die moeite werd. As jy vanmôre hier sit en jy weet, Here het met jou gepraat. Moenie huiwer nie. Moenie huiwer vanmôre. Neem vanmôre deel. Ek gaan nie vir jou vra om jou hand op te steek. As jy vanmôre gevoel daar, gelei voel daar, kan gerus jou hand opsteek. Al die hoes. Jy kan gerus vanmôre sê, Here, sien my raak. Ek wil deel wees. Ek wil deel wees.
Vader, ons dankie vir elke man en elke vrou. Vanmôre 'n kwaliteitsbesluit maak. Elkeen wat nie vanmôre intrek, vanmôre 'n oorgawe maak vrywilliglik. Prys ons U voor. En ons sê dankie. Ons eer U vir dit. Ons bid U seën vir elkeen. Vou ons so toe in die volheid en in U heerlikheid. U genade en U volheid ons deel wees, soos net U dit kan doen. Ons dank U daarvoor in Jesus naam. Amen. Jy weet, as ons gaan lees daar in Matteus 24 en 25, lees ons van die eindtyd van die regterstoel. Daar waar Jesus sê die engele sal kom en hulle gaan al die gelowiges, almal wat die naam van Jesus aanroep, gaan hulle bymekaar maak uit al 4 windstreke. Almal gaan voor die regterstoel staan. Almal wat Jesus Christus sê, U is my redder, U is my verlosser, gaan daar wees. En daar, sê die Here, gaan hy skeiding maak tussen die skape en die bokke. Hoor jy wat ek sê? Daar gaan skeiding gemaak word. En die bokke, die wat in die linkerhand is, sal gesê word, weg van my. Gaan in die koninkryk van die ewige vuur in, wat vir die Satan en sy engele voorberei. Wow. Al my lewe lang klim ek hierdie leer op. Ek is besig om hierdie muur te klim, en ek kom daarbo en ek besef, is die verkeerde muur, want ek was nie gehoorsaam nie. Vriende, ons is besig met 'n saak wat veel groter is as wat ons self is, as wat ons intellek kan dink om te wees. Ons is besig met 'n God wat alles daar gestel het, en hy verander nie. Sy woord is ja, ja is ja, nie is nie. Belangrik, volg sy